Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dis 'n voorreg, is lekker. Wow, wat 'n maand, né? Nee, kan jy glo ons is klaar met die eerste maand van 2026? Hier gat ons. Volgende week is Februarie. Maar kom ons maak eers hierdie week klaar, né? Nee. Hierdie week gaan ek afsluit met herbou die altaar en half so opsomming vir jou gee van dit wat ons gesê het, so moontlike opsomming van alles, maar net so 'n bietjie van die hoogtepunt, ek weet nie, net so iets noem. Kom ek gaan dadelik, Elia se storie was ingrypend, né? Nee, waar hy die klippe gepak het en die Baal-profete uitgedaag het. Maar daai een beginsel gaan ek herhaal. En dis die 12 klippe. 1 Konings 18 31 32. Hy sê hy het 12 klippe gevat, een vir elke stam van die nageslag van Jakob, vir wie die Here gesê het, jou naam sal Israel wees. Hy het die klippe gebruik om die vervalle altaar van die Here reg te maak. Kan ek jou vra as einde Januarie, voordat ons in Februarie ingaan, neem nou die besluit, ek gaan die hele jaar, elke maand, gaan ek vir die Here gee. En daar's 'n paar maniere. Een is, ja, definitief elke maand kerk toe kom. Nie net Januarie maand nuwejaars voor die kerk nie, maar die hele jaar gaan ek elke maand in die kerk wees. Ek gaan die Here ken in die hele jaar deur my tiende te gee. Mens, die eersteling van jou inkomste moet jy teruggee vir die werk van die Here in die huis van die Here. Dis een van die houtjies wat jy op die altaar gooi. Dis een van die stokkies wat jy opgooi. Dis die werke wat ons moet doen. Dis die offer. Dis hoe jy jou hart op die altaar lê. Mens, maak jy besluit. Ek gaan elke oggend my stilte tyd hou. Ek gaan my kinders in die kerk grootmaak en elke maand gaan ons hierdie gesprek weer hê. Daar was 'n beginsel ook in die tyd van al die Joshua, toe hulle deur die Jordaanrivier gaan na die beloofde land toe, toe sê die Here, rig nou 12 klippe op en hou dit daar sodat wanneer julle kinders julle vra daaroor, dan het jy 12 klippe om vir hulle te sê dis wat die Here vir Israel gedoen het. Jy sien, hierdie altaar herbou is iets van vir die geslag na dit. Mens, wanneer jy jou tiende of geld of iets gee, jy gee dit vir jou, jy gee dit vir die geslag na jou, jy gee dit vir kinders, jy gee dit vir die toekoms en jou altaar is vir die toekoms. So hierdie skrifgie, 12 klippe. Hele jaar gaan ek die Here dien. Hele jaar gaan ek vuur aan die brand bly en ek by all means copy paste hierdie oordenkings en as jy agterkom hier in Junie, Julie maand raak ek bietjie koud en flou, dan stuur jy dit vir my en stuur dit vir my in Oktober maand. Stuur dit enige tyd van die jaar vir my as jy dink my boodskappe raak te flou, ek hou nie meer stilte tyd nie, ek kan agterkom ek babbel bietjie, stuur dit vir my. Maar kan ek dit omdraai? Kan ek dit ook vir jou stuur? Dat jy heel jaar aan die brand bly vir Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons maak die besluit saam met Elia, saam met Joshua, saam met die geskiedenis dat ons gaan 12 klippe pak vir elke maand van die jaar. Gaan ek die Here aanhou dien. My lewe op die altaar, Jesus daar ontmoet en hom voluit dien met my hele hart, siel, verstand en al my krag en my naaste soos myself. Here, voluit met passie lief hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.